Hallo naand almal, nommer nie so. Ek wil gou oor 'n interessante dingetjie gesels met julle. En ietsie wat nogals baie baie snaaks is, maar kom ons kry dit gou van die bors af. Die afgelope paar dae waar ek een of twee goedjies in die gym wat nogals 'n smile op mense gesig sit, en op die ander kant van die storie is dit iets om oor te lag. Nou die eerste dingetjie is, ja, jy moet nou sien hoe trek die ouens nou die tanktoppies aan en die wessies aan om die spiere nou te bult en te wys, en dan druk hulle die bors so uit vorentoe en hulle maak die bicep, en weet, dit is nou 'n teken somer is hier, en dit is nou 'n teken dat ons nou nie meer koel gaan wees en die winter 'n bietjie verby is nou. So ek het nou vandag weer beleef hoe die oukens die tanktoppies aantrek. Wat is hierdie naam? Trench. En ja, maar dit sit so styf en ja, hulle kyk, wie kyk vir hulle en. Maar nietemin, dit is nice. Dit is cool om 'n tanktopie aan te kan trek na al die harde werk wat jy gedoen het deur die jaar. Like they say, summer bodies get made in the winter. It's absolutely true. En die tweede dingetjie wat ek gewaar het in die gyms die afgelope paar dae is die vroumense wat hulle so opdolly en hulle lippe rooi maak en vol make-up maak. Dan kom hulle in die gym en dan sit hulle op een oefening vir 'n hele uur lank en kyk wie bewonder hulle en kyk wie kyk vir hulle. En hulle beweeg nie. So laat die mense agter hulle staan wat die masjienapparaat wil gebruik, en begin tik met hulle voetjie op die grond en begin so tik met hulle handjie teen 'n ander masjienapparaat. Dis nogal snaaks om te sien hoe die vrouens hulle mooi make-up mooi aantrek, en dan die laaste dingetjie is hoe hulle nou wil aandag skep en wil hê die ouens moet nou vir hulle kyk, en nothing wrong. If you got it, you got it. And if you got the looks and if you're pretty, all due respect, maar op die einde van die dag is almal uniek en almal is hulle eie mens. So ja, mense, dit is wat ek nou met julle wil gedeel het gou op hierdie podcast vanaand. En ja, ons gesels môre weer.